Hallo replikies, ek hoop dit gaan so baie goed met elke liewe een van julle. Ek het my tas nou ergens hier rondom my neergesit. Ek kan net nie onthou. Oh, of course het ek hom langs my neer. Waar anders sal hy wees? Of course langs my neergesit. Okay. So, kom ons kyk gou wat is alles in my tas. Foto's enigiets. Okay. Kom ons kyk. Ek het seep. Ek het seep. Lekker skottelgoed was seep. Ek het kleersel, rooi kleersel, nie baie meer oor nie, maar ek het rooi kleersel nonetheless. Ek het groen kleersel, en nie net 1 en 2 kleersel, maar ek het 'n derde kleersel, ek dis geel. En nie net 3 nie, maar ek het 4. Ek het 4, jy kort nie so baie nie. Ek kort so baie. Jy kort nie so baie nie. Jy kan een gebruik of wat ook al. Okay. Ek het 'n inspuiting. Waarvoor gaan ons 'n inspuiting gebruik? Nee, ek weet nie. Ek sal nou vir julle sê. En dan het ek iets gebring wat ons elke oggend drink en dit is melk. Dis melk saam met jou pap, o lekker pap. En dan is daar ietsie wat ek nie in my tas kon pas nie, maar ek het vir hulle sommer voor die tyd gesê, hulle moet vir my onder die tafel sit, so hopelik het hulle vir my geluister en hulle het onder die tafel gaan toe. Dankie. En sê, en hy het vir my onder die tafel gesit, so ek kon nie meer my tas nie, ek gaan hom maar terugsit. Herinner my net, hy's daar so volgende keer asseblief. En dan, o ja, onder die tafel, kom ons kyk. Hulle het hulle 'n lekker glas skinkbord. Jy kort nie 'n glas skinkbord nie. Jy kan 'n klein bordjie gebruik. Okay, maar ek wil fancy gewees het vandag. So ek het 'n glas skinkbord gebring wat mense mooi kan sien. Okay, maar 'n gewone bordjie, klein bordjie sal ook werk, 100% werk. Okay. So wat het ek? Ek het melk, ek het 'n inspuiting. Jy kort nie inspuiting nie, maar ek gaan 'n inspuiting gebruik. Jy kort regtig waar nie 'n inspuiting nie. Ek probeer net fancy wees vandag. Okay. En ek het seep nie in die bord sit nie. En ek het kleersel. Ek het rooi, geel, ek dink blou. Nee, dis groen. Ek grap net. Dis groen en blou. Dis hy blou, groen, geel en rooi kleersel. Okay. So, is julle reg? Ek is reg. Ek weet nie van julle nie, maar ek is reg. So kom ons begin. Okay, so laas Sondag het ons 'n daggie gevier wat spesiaal net vir een persoon is. Kan jy raai wat dit is? Of vir wie dit is? Dis vir ons mammas. So wat sê die Bybel van ons mammas? Kom ons kyk net. Ek het my Bybel saamgebring. Okay, so in Spreuke 31 vers 28 sê dit die volgende: Haar kinders is dankbaar vir so 'n ma. Haar man oorlaai haar met komplimente. In hierdie lewe is daar baie goeie vroue, maar hierdie vrou oortref almal. Mamas is 'n geskenk van God af. Hulle troos ons wanneer ons seer het, hulle help ons leer en hulle wys ons wat liefde regtig beteken. Het jy al ooit vir jou mamma dankie gesê? Soms vergeet ons hoe wonderlik hulle eintlik is. Maar vandag gaan ons dit regmaak, want ek het 'n spesiale eksperiment gebring wat gaan wys hoe mamma liefde regtig werk. So die heel eerste wat jy gaan maak is jy gaan jou melkboksie oopmaak en jy gaan jou skinkbord of pieringkie of wat ook al jy gebruik het volmaak met melk. Maak doodseker nie mors nie, want hierdie kan 'n groot gemors maak. Okay, so volgende gaan jy jou kleersel vat en jy gaan net so 'n paar druppels in die melk insit en maak seker dit meng nie. Ons wil nie laat dit nou al meng nie. Net soos wat jy kan sien hier, so ek sit net so 'n paar druppels op spesifieke plekke. Dit gee nie om waar nie. Maar kyk net hoe al die kleure in hulle eie hoekies sit. Soos mense soms wat nie liefde deel nie. Okay, so volgende wat jy gaan doen is jy gaan jou vinger met seep volmaak, vol seep maak, of jy kan net indrup soos wat ek dit nou gedoen het. Ek het dit sommer net laat inval en so bietjies op my vinger gesit om te kyk wat gebeur. Maar kyk net hoe beweeg dit en meng dit. Kyk net hoe die liefde van een mamma, wat die seep is, alles om haar aanraak en verander. Soos mamma se liefde wat warm, sterk en sag is, dit verander mense se hart. Sjoe, hierdie het 'n groot gemors gemaak. My vingers is groen, my jas is groen. Kyk daarso, alles is net vol kleursel. Maar God het vir jou 'n mamma gegee om vir jou te sorg en om vir jou lief te hê. Al is dit nie Mamma's dag vandag nie, al is dit nie Moedersdag vandag nie, gaan skryf vir mamma sommer 'n briefie, gaan gee vir haar 'n stywe drukkie en sê vir haar sommer dankie. Dankie, mamma, dat jy liefde het soos Jesus. En vir elke mamma wat hierdie kyk, gelukkige Moedersdag vir elke liewe mamma.